Goeiedag Rod, als ons kyk vandag na kwadratiese vergelykings wat dan nou vierkante insluit. Soos bijvoorbeeld x kwadraat gelijk aan 9. Nou daar is twee maniere hoe ek die som kan oplos. Ek kan die 9 daai kant toe vat en sê x kwadraat min 9 en dan kry ek natuurlijk my verskil van vierkante, so x min 3, x plus 3 en dan is my oplossing x is 3 of minus 3. Of ek kan sê ek gaan net 'n vierkantswortel trek om vir x te kry. Maar onthou net as ek 'n vierkantswortel trek, dan moet ek aan hierdie kant 'n plus of 'n minus wortel trek, want ek trek die wortel. So ek kry twee oplossings, x is plus of minus 3. As x kwadraat dan gelijk is aan 7, dan wil ek 'n wortel trek, maar dan moet ek om hierdie kant ook trek, so hierdie kant kry ek plus of minus die wortel van 7. Wanneer ek 'n hakkie met 'n kwadraat het, kan ek dieselfde doen. Ek kan 'n wortel hier oor sit en 'n wortel daai kant. So hier kry ek x min 3 en hier kry ek plus of minus 2. En al wat ons dan doen is, ons vat net die 3 oor en ons tel hem daarby. So x is 3 plus of minus 2. En nou tel ek het fisies op. 3 plus 2 is 5 en 3 minus 2 is 1. So x kan 5 wees of x is 1. By hierdie enetjie gaan ek eerst die 3 wegdeel, sodat ek die kwadraat hakkie alleen aan een kant kan kry. So as ek deel met 3, kry ek 7 aan die ander kant. Dan gaan ek nou die wortel trek, so as ek hierdie kant die wortel trek, kry ek x plus 3, as ek die kant die wortel trek, kry ek plus of minus wortel 7. En nou vat ek net my 3 oor, so ek kry x is minus 3 plus of minus wortel 7. Dit kan jy dan op jou sakrekenaar inlees en uitwerk wat is min 3 plus wortel 7 en ook wat is minus 3 minus wortel 7. Dan kry jy twee decimale antwoorde, namelijk minus 0,35 of minus 5,65. Jylle gaan dan vir oefening 4 doen op bladsy 27 wat handel oor hierdie kwadratiese vergelykings wat dan nou vierkantswortels het. So hier is net een baie vinniger manier om dit op te los wanneer jy 'n kwadraat het. Maar dit moet dan 'n volkome vierkant wees.